Goeiemôre maat, goeiemôre. En dis lekker om weer in George te wees. Ag jammer, ons het nie laasweke oggend kinderdiens gehad nie. Dit was bietjie moeilik met al die beerdkrag saam, nê. Maar vanoggend is ons hier en ons gaan verder in Lukas 16 en ek weet nie of julle kan onthou nie, ons het laas gepraat oor geldgierigheid en die onregverdige bestuurder en die Bybel sê hier as ons verder gaan in vers 14 dat die fariseers was geldgierig, en omdat Yeshua hulle aangespreek het, het hulle hom beskimp. Ag, en hulle het klomp verskonings gehad, en hulle het vir hulle self gesê, ag, hulle is nie so sleg nie, en hulle vat die woord en die wet van Yahweh, en hulle verander het so bietjie, dat hulle lewens beter lyk. Maar Yeshua het vir hulle gesê, daar sal nie een gedeeltekie in die Bybel, die Jode of 'n titeltjie verbygaan, voordat alles nie gebeur nie. Bedoelende, hulle kan nie sekere gedeeltes nie lees of nie glo en dan dink hulle, ag, dit gaan nie met ons gebeur nie. Die woord staan vas. En om dit te verduidelik, vertel Yeshua vir hulle van die ryk man en Lazarus. Nou wonder ek of julle die verhaal van die ryk man en Lazarus ken. Daar was 'n ryk man gewees. Ooh, en hy het lekker geëet elke dag en hy was vrolik. En was bly, het lekker geslaap in die aand, want het so mooi bed gehad. Maar daar buiten, was 'n baie arm man, Lazarus. En hy het sere gehad. Hy het nie geldjie gehad om sy sere te versorg nie. Selfs die honde het gekom en sy swere gelek. Die arm man, Lazarus, het gewens. Ach, as ek net van die krummeltjies kan kry wat van die rykman se tafel afval, maak ek niks nie. Maats, en toe gaan al twee dood. En die rykman maak sy oë oop, en daar waar hy is, is dit verskriklik sleg. Die Bybel praat van 'n vlam. Hy ly smart, hy het seer en hy brand. En hy sien, maar Lazarus is by Abraham. Lazarus gesterwe het hier die engele hom weggedra na die boesem van Abraham, daar waar daar net liefde en vrede waar Yahweh is. Maats, en daar die ryk man sê, ag vader Abraham, ek ly soveel smarte, stuur tog vir ou Lazarus om net die punt van sy vinger nat te maak en my tong nat te maak, want ek het so seer en is so warm hier. En Abraham sê vir hom, vriend, onthou jy op aarde, toe was jy ryk en jy het baie geld gehad en baie goed gehad, en Lazarus het niks gehad nie, en jy het niks met hom gedeel nie, nou word hy vir ewig vertroos, en jy gaan vir ewig smartele. Oh, en die ryk man kan sy haar uit sy kop uittrek, dat hy nie gehoorsaam was op aarde nie. En hy sê, Abraham, kan iemand uit die dood nie na my familie toe gaan en na my pa toe gaan, want ek het nog boeties om hulle te waarsku. Abraham sê, nee, hulle het die wet en die profete. Baie stadium was dit nog net die Ou Testament. Selfs al sal iemand uit die dood uit opstaan, sal hulle nie luister nie. Hulle moet luister na die Bybel. Maats, en Yeshua het begin, onthou julle deur te sê, daai fariseers, wat sekere gedeeltes lees, en sekere gedeeltes nie glo nie, dat Yeshua die Messia is nie, die Bybel staan vas. So ons moet ook mooi luister. Alles papa of mama, die Bybel lees, of die predikant, of waar jy dit ook al hoor, Vader Yahweh se woord is belangrik, want ons gaan nie eendag kan sê, ons het nie geweet nie, want ons weet, want ons hoor die Bybel in ons eie taal. Onthou maat, elke woord staan vas. Kom ons sing 'n liedjie, soos 'n sterretjie, dat ons hierdie week sal skyn tot eer van Yahweh. Is dit reg? 1, 2, 3. Soos 'n sterretjie in die donker nag, laat ons skyn, laat ons skyn. Soos 'n sterretjie in die donker nag, laat ons skyn in die wêreld van Yahweh.
soos ons dinge doen, of dinge sê, soos ons dinge doen, of sê. Soos ons dinge doen, of dinge sê, soos ons allerhande dinge doen. Soos een sterretjie in die donker nacht, laat ons skyn in die wereld van jou weer. Onthou, soos ons dinge doen of sê, Jaweh gee vir ons sy woord, wat ons moet sê om te doen en te sê, nee. Kom ons bid saam. Vader Jaweh, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat ons so uit die woord kan lees van die ryk man en Lazarus. En dat ons ook weet, U gee vir ons elkeen die kans om elke dag te doen wat reg is in die oë. Help ons om U lief te hê. Help ons om gehoorsaam te wees en deur U Gees die vrugte te dra. In Yeshua. Amen. Totsiens maats, tot volgende week. Mooi bly.